onkant, ongedisciplineerde spel van Brackenfell. Nou word die bal wijd gespeeld om Tunu. Hou sy man dop, maar daar's passie aan die buitenkant. En hier kom Durban wil sou nog 'n laaste drie wil druk. Steenkamp, hy vra, hy's nog nie los daar op posisie, skop die bal vorentoe. Die manne met spoed aan die buitenkant, ja, die bal. Ongelukkig. Teken sy span se tweede drie aan. Briljant, briljant. En dit is die man. Stein van Bullion, dan word hy ingesny. Hier Steenkamp dit into another try for them here. Pisani Stein van Bullion Olifant. Dan word die bal oorgeslaan. Dis hier regter Vleel. Kloeke. Daar het jy dit. Here, as you mentioned, yeah, and the ball not being secured by Strand. Oh, and it's a lovely intercept for Durban. Low offload there again.